Ons kuier vandag in Heidelberg hier in die Hessequa-streek. En my gas is niemand anders nie as die waaghals en die dubbelganger van Hollywood sterre, Fleur van Eeden. Sy is van die dorp Swellendam net hier langs aan en ek kan nie dink aan 'n beter plek as die skuur hier op die plaas om haar te ontmoet nie. Dit is so heerlik dat jy op 'n pragtige reënerige dag hier by my op die plaas kom kuier. O nee, dit is so 'n voorreg om hier so by jou te wees en ek het vir jou geskenkie van die plaas afgebring. Ag, dit is lieflik. Eiers, maar's lekker bond. Vertel ja, vir my. Dit is ek is baie erg oor my hoenders natuurlik op die plaas en dit is die Lowman Browns, dis die Leghorns en daai is 'n Indian runner duck egg. Duck egg, ja. So of blouerig, hoe prachtig. Ja. Yes, ek waardeer dit, baie dankie. Plezier. Behalwe vir boerdery, waar en hoe het dit vir jou gebeur? Jou beroep as 'n waaghals of 'n dubbelganger van beroemdes, hoe het dit gebeur? Okay, so na skool, moenie lag nie, het ek public relations gaan studeer. Dit pas perfek by jou, ek kan jou in 'n kantoor sien, Fleur. O, jy sou. Maar in elk geval, ek het dit gestudeer. En toe in my vakansietye om 'n geldjie te maak en swaan het ek op die riviere gewerk en ek het gekajak. En toe het ek iemand ontmoet, dis 'n broer, nou net 'n stand company maatskappy in die Kaap oopgemaak het. O, interessant. En, ja, en hy het my gesê maar kontak my broer en ek het hulle gekontak en hulle ontmoet ook en dit niks, niemand bel my nie en ja, niks gebeur nie. En 2 maande toe bel hulle my en sê maar jy lyk soos hierdie aktrise en jy gaan nie veel doen nie, jy gaan net in 'n rabbedak sit, maar die see is nogal rof tussen Robben Island en die waterfront. Maar ek raak so seesiek. So ek moes dit heeltemal wegsteek, want ek wil nou nie my, jy weet, ek wil nou my nuwe loopbaan probeer. Natuurlik. Ja. En toe van daar af het hulle dit net ek het nooit hulle het my nooit laat gaan nie. En ek het gegroei elke keer. Is ongelooflik. Jy het waarskynlik fantastiese mense en vreemde karakters al in jou lewe ontmoet. So my gunsteling is Drew Barrymore. Sy is so plat op die aarde en sy is soos iemand wat ek nou hiernatoe na jou toe kom bring en sy sal dit net geniet en alles. En natuurlik ons eie Charlize Theron. Ja. Ongelooflik het sy met jou Afrikaans gepraat. Ja, dadelik. As sy kan hoor jy kan Afrikaans praat, dan praat sy Afrikaans. En die laaste is Tomb Raider, die Alicia Vikander. Ongelooflik. Ja. Ek weet nie of ek bang is en of ek opgewonde is nie, maar waaraan ek belangstel is in die Tomb Raider deel. Kan jy dalk vir my 'n paar van hierdie klappe of skoppe dalk demonstreer? Ja, nee, 100% ek sal. Dit is eintlik baie belangrik want alles is camera angles. Ja. Sê maar ek moet jou nou in die gesig slaan. Dan yes. Sê maar kamera staan aan daai kant, dan sal ek jou nou positioneer wat dit vir kamera werk. Ja. En so die kamera sal my arm kan sien, maar nie die gap, nie die spasie tussen ons sien. Ja. So ja, as jy mens nou toetsie doen, ja. Ek gaan nou baie stadig eers te doen ja. En ek stop net daar en dan en as ek daar kom dan beweeg jy. Ja. So mens sal altyd dalk sê maar jy wil my nou slaan, dan gaan ek nou net so klein bietjie so beweeg. O, hulle. Ja. Okay, kan ons probeer? Ja, ja. Ons het gesels en ek vererg my verskriklik vir jou en my, so. Behalwe vir klappe en houe en skoppe is daar natuurlik ander tricks wat hierdie waaghalse ook doen. Ja. Vertel my meer van jou tipe tricks. Also, almal het hulle spesialiteite. Ja. Ek doen nie baie kar goeters nie. Ek, ek weet nie, ek nog nooit in dit ingegaan nie, maar ek doen baie high falls. Ja, my hoogste val is 6.8 verdiepings. Ja, op 'n airbag. Wat? Ja. En dan 'n nog 'n ding is dat ek was die eerste meisie wat 'n full body burn in Suid-Afrika gedoen het. So jou hele lyf. Oh. Soos jy weet baie keer is dit 'n partial burn. Maar jy het heeltemal ontvlam. Ja, ja, en dan baie fight scenes. Ek doen baie van dit en baie kabelwerk. Daar kan Tomb Raider natuurlik baie lekker wees. Lekker, ja. Hardloop die muur op. Ja. Ja. Genigtig. Ja, en dis altyd so interessant want jy weet nooit wat voor lê nie. En dan kom die mense en sê listen, dit is nou die scene wat jy gedoen word. Dan moet ons nou uitfigure. Ongelooflik om jou te ontmoet. En vir jou. En jy bly so naby my. Ja. Ek meen nodeloos om te sê ek moet jou binnekort weer sien. Okay. Lekker, dit sal lekker wees.
Heerlijk. Ja.